Nou ja, hier is ons by die laaste van klop. Ek en Boerhein. Ai, my broer, as jy nou so moet terugkyk, ons het nou teruggekyk op Shane en ons gaste wat hier vanaand was, op hulle se, wat was hulle gunsteling oomblikke? Wat was joune? Daar's 'n baie lentjie. Daar's 'n baie van 1 April 2018, toe die mense nog gedink het, is 'n joke, is dit 'n jokie. Het ons die stories vertel, maar ek like om te praat oor, natuurlik my musiekmense, jy weet, hy binne in my, ja. Weet jy, maar jy stem versteek. So as dit nou gaan oor musiek, Jody Jantjes, Jonathan Butler, Jonathan Rubin, wie was haar nog? Leer Javan natuurlijk, wat ons thema liedje geskep het. Karen, Robin Peters was ook al hier. Ricardo en Friends, sy dochter en sy vrou was hier gebleef, so die musikale oomblik. Het sy loom my dan vir jou gediscomplicated. En dat ek probeer dans, ne? Dan was ons nou aan die begin van die show, denk ek, wat Early B probeer om vir my biskut te laat skit, maar ek het eerlijk een biskut die, so ek kon nie skit die, en vir jou. Maar ek en jy het ook getry sing, Shame. Ja? Wat is Shame? Ek bedoel, ons het goed gedoen. Ons het. Want met jou aan my sy. Voel ek soos a queen. Maar kyk jy, man. Dit is lekker, praat gewoon met my. Maar ek wil net by jou gewoon iets gehoor het, weet jy, terwijl ons nou so praat van jou en muziek. Heinrich, as een mens kom kry, daar sing jy. Hoekom is dit vir jou so belangrik of lekker? Ja, so ek is nogal iemand wat hou daarvan om met een positieve geest op te staan. So as mense om my sê, I'm not a morning person, ek weet nie hoe werk hy nie. Ek staan op en wanneer ek op is, is ek op. So ek is ook jou over wat kan leen nie. Ek leen nie en ek weet nie, ek staan op. Tyd, thuis maar die ingesteldheid en dit draai jou dier jou dag, want dit is grof daar buiten. Dit is baie grof daar buiten. En weet jy wat, ook as ek nou kan terugdink na jou besonderse moments was, een van hy Tutu Mali Leroux vir jou die blomme gegeen. Oor, dit was prachtig. Dit was prachtig, want dit was so onverwachts en so mooi gewees. Mali net die vermoe as iemand wat soveel inspiratie in ander plant, ne, om elke mens te lig, en dis een wonderlijke ding. Maar ek wil jou bykie terug van huis toe. Yes. Want toe klopkijkers jou leer ken het, toe sit jy daar onder die kokerboom. Is jy. Voordat jy hier kom sit het in die atelier. Hoekom is die stories vir jou, jou hart klop, kan ek maar amper sê? Want dis waar ek gewortel is. Kijk, die hele, as mens kijk, die program gaan oor kom vandaan, en die kloppe die geleentheid gegeef vir die stories om gevier te word, eindelijk die weggebaan om te gesê, maar daar lee stories, en ek dink, daar is nog so'n machtdom wat daar lee, en ek glo die stories sal aan jou gevertel word. Maar kan jy korrel sê? Ek kan korrel, en dan gesing! Jo, daar oefen ek vir hom voor die tyd mee, en as die camera aangaan, daar had hy my, wat jimmel dan nie helemaal mee vir hom gemaakt. Maar kyk, ek wil jou nou gewoon weer terugbring, man. Ja. Wat kyk is ook, jy weet, ons is ook baie lief vir feeste ook. Ja. Nee, en ons is altyd by feeste. Ja. Maar die heel eerste Suid-Oosterfeest wat ek bygewoon het, sê goed, het jy my uitgebouw. Daar was een show gewees, wat rofweg geskoei was, op klopse formaat. En, ja, daar sit jy toe nou in die atelier, in die gehoor. En ek probeer daar alles te Isabel, wat ook een van ons favorite gasten was op die program, haar liefdeslied, Venus. Lankie, if you do, I promise that I always will be true. I'll give you all the love I have to give for as long as we both. Sjaal, en toe kon jy in my klop lewe. Is waar, nee, is waar. Ja. Dat was prachtig. Kijk, ek probeer baie hard om die mooi te onthou, nee. Maar daar was ook, daar was hy oomblikke wat die mens, joh, soos die onderhoud met jou, die jankies, nee, wat ek gereeld vir mense, of vir die kinders vooral speel, as ek motiveringspraatjes doen, wat so gesikkel het om haar woorde uit te kry, maar so confident gesit het, daar wat jy nou sit, en haar story vertel het. Precies, ek sê mys, Jody, alhoewel sy, jy weet Jody is, maar Jody Jankies het die vermoe om een hele audience doodstil te sing. Die klein kindje het net een speciale vermoe. En dis ook, sê een van my mense nou weer kopke, ek is een fan, mama vat my huis toe. Ja, daar is omtrent die nationale breinmens lied, ne? Dan die belangrikheid van, ek voel nou jy aan my oog, want jy weet die stem in ons oog, maar die kijkers nie weet altyd nie, as Steffie Bekeer, wat
wat ons deur hierdie ding gedra het, want sy het gesorg dat die inhoud daar is. Precies. Sy het gesorg dat die gaste hier kom. Saam met Marvelyn Ferris natuurlik, wat onze eerste produksiebestuurder was, en toe Marcy Kannemeyer en nou Leandra Boysens. En dit is beautiful, want ons twee lyk mooi, exactly. En hulle sloef hulle self af, exactly. achter die skerms. Maar jy is daar, Stephanie Parkeer, toe sy nou ook nog so gereeld gegaan het, ook op hoe sê mense op die veld aanbieder goeders, yeah. Man, ek kry nou nie die woord, ek sikkel nou. Sien jy die, wat die mens mis nou plekke toe gegaan het. Het is veld aanbieder, ja. Yes, ja. En toe gaan ons nou Andries Weil toe. Man, en Stef is ook by, maar die vrou is mis een verskrikkelike mooi mens, het mis ook een mooi vel op, en die haare wat so staan. Jong, toe is daar een boesman, Koppan. Jong, die man het gesê, hier is my Shaniekie. Toe net so vir Stef kyk, toe sê, die is my Shaniekie. Ek mag het nou seker nie sê nie, maar ek ga jou sê, daar is een klomp mannelike gasten wat ook in die studio aangekom het, en terwijl jy probeer praat oor wat ons gaan bespreek, hou hulle vir Stef het op. So, ek ken die story. Hoor jy, die ander ding wat my opval, nee, is dat, hoeveel gasten gekom het, famous mense op sociale media, en dan sê hulle maar, dis hulle eerste keer dat hulle gevlieg het. Yes. Of die eerste keer dat hulle in Johannesburg kom. Precies. So klop het ook op die vlak nogal een belangrike rol gespeel, ne? En sal ons nou, terwijl jy nou aan die Noordkaap gaan draai het, vergeet van die vloggers, Misfeers. Oeh, Misfeers. Dikbekkie. Dikbek Chronicles, Bouncy sê so. Bouncy, Mr. G. Ek hoorde nog so gelag weer van Mr. G vir iets anders. Ja. En wie was, en die ander ene man, Baidu. Ja, Baidu Adams, ja. Jo, so wat klop het baie mense gevat. En wat gaan nou met jou leven gebeur? Boede Hein, weet jy wat, soos Jesus voor ons achterna, is al wat ek nou kan sê, en dan gloon vertrouwe mens, jy weet, en so. Maar al wat ons weet, ons kap aan. Ons gaat seker vir die mense hulle in Kubai tour moet gaan gee. Ons moet definitief vir hulle in Kubai tour. Want my maandag gaat nooit weer dieselfde visie, maar hy gaat hom mis om hier in die atelier een draai te kom maak. Ja, maar hulle sê, dis nou tyd. Maar dis nou tyd om... Jy moet nou groet. Nou moet ek groet, en dis, joh, mens wil net baie dankie sê vir elke kyker, dankie dat julle die pad saam gestap het, en mag daar ook net, jy weet, net mooie dinge vir julle gebeur, en mag die meetsnoere van die Here vir julle op lieflike plekke val, en dan vir Oulaas het een wederom en een Shanana jaar voor en toe. En van my, Heinrich Joseph Wyngaard van Oorle om Diekie en Hansouni Wyngaard. Tot ons mekaar weer sien op die straat over die feeste en die shopping malls en by die rugby. Wees altyd lekker met jouself en wees lekker met ander mense.